pastor, ja, te leier, ja, te broer, ja, te sister, die kinders is so groen in die wonderlijke naam van Jesus Christus. Ag, my vanmorgen nog groot voorrecht om in die huis van die Here te kan staan. Vanmorgen toe ek nie so recht na daar by die woning, dan kyk so terug in die klomp sondags, dat ek een siebelrand in my sak, dan gaan ek smokkelhuis toe te gaan skaal, hy siebelrand in die 10 jaar woord van die wil bring, maar die Here het my leven kom verander, en ek is dankbaar en vrolijke huis van die Here te gaan. Die Here is een dankso tyd toe, ek was een groot dienaar van die Bijbel. Jy weet, ek het nie nog die naam van die Here kom toegevat, en jy weet, as ek kan so 2 maanden terug, krijg ek lichtersvrouw, en ek het al jaren gegeven gehad, my mond kon nie, my mond het opgestaan, ek kon nie toe nie, ek het pijn in my gezicht, in my kop gehad, ek kon nie behoorlijk loop nie, en ek was kliniek toe, en ek steen van my, ek was totaal, die hospitaal, met my optaan, ek blyk op die hospitaal, ek weet dat daar geen nacht heen, en ek kan nie die pijn hanteren, ek sê die my onlas, ek sê kom jaap my, ek voel ek gaan sterwe, ek kan nie meer, ek staan op, ek kan nie stil sit nie, en die my onlas sê, ek gaan om medikasie te kry, hulle gaan my niks gee, en terwijl ek so in bed sit, en tranen, en ek dink my daar is een man, dat ek om my onlas is, en dit was Jesus, en ek gaan ook om die keer in my hoofd, en ek klaar met die Heer, en ek wat sê, Heer, as nie my ek nie sê, dat ek gaan haal, dan maak ek een belofte, sal ek die dien, maar wees nie in die huis, waar ek die naam gaan groot naam, en ek weet morgen, ek gaan toeslaap, ek slaap om met die pijn, en die morgen, ek so daar opslaan, so verweeg, en ek sê nie, die Here het gekom, en die morgen het my aangeraak, die duivel het gedink, ek skaam met my, en ek kan so voel, my kop seer is weg, my gezicht, die pijn is weg, my mond kan ek toe, en ek haak op in die gang, maar daar is my gespielen nie, maar gaan haak op en ek kyk in hierdie glas, deur van die langs die toilet, en ek voel dat my gezicht voor my terug, my mond raak toe, en ek skree van, wat blijdschap ek van Heer, en ek doe nog so, dat ek so klaar van my dochter, maar wat so probleem, ek sê Heer, man, die Heer het my probleem, ek gesorg, kyk, ek kan loop, ek het nie op pijn nie, halleluja, ek gaat sit op my bed, en ek haak net in die kraan, en ek sit net so, van net so alleen wees, en die dokter kom sê, elke patiënt om, en ek kom daar by my om, en ek kyk my so keer, en ek sê so daar in die bed, en sê, vir die nurse, en sy kan ons slaan, en ek hoor vandaag, en ek eer nie die Heer daar toe, ek kom later in die nurse na my toe, en sy sê vir my, daar is een wisselte vir jou, ek gaan so na die toilet, en ek toe gaan kyk, en ek kan so sien, my kind het een sak leen, een sak koos, en ek vraag, waar toe kom ek hier? Sê, ek sê, waar nie, die goed ons van my jou in my huis toe, ons is op dat huis toe, en ek sê, toe smile wat ek sê, en ek sê, dankie, dit is wat die Here kan doen, en ek weet, ek kom by die huis, en ek sê toe nog, ek gaan nog net achter my sê, maar ek was nie, ek het een belofte aan die Here gemaakt, ek gaan nog die Bijbelkans vir jou weer met leven te regeer, maar jy weet, Pastor Niklas en die ander vroegs toe daar in my woning, hulle geslaas op die met my luister, man, en hulle kom die mens hier daar, weer met my, en ek weet ons soos as ek in die wereld is, ek sê, wat is die mens al weer nie, en ek weet, en het kom by my, maar jy het een belofte gemaakt, en ek laat hulle aan, en ek weet, ek sê, ek gaan saam met die waar is staan, ek weet, en ek laat het daar nie, ek begin en ek op pijn, en ek laai, ek gaan die dinsdag sien, die pijn is verskriklik, ek kan nie met die werk in die huis, en ek vraag my voor, en ek as ek sê, ek het verskriklik pijn, en ek weet, het moest, en die handen op, en die waar is tot die dag, toe die nooit meer aan pijn, ek weet, ek kon sê, dat die Here werk in die met leven, later kan ek soos het aanstap, die volgende dinsdag was goed aangeweer, want ek het hier toen ook langs my rug gaan, ek kon die was goed wat, ek het die was nie sien, maar kon die was goed was, nie soos altijd die ek nie sien, maar vraag nog die kind was, maar sy swanger, maar dan was sy maar vir my, en ek klaar toe weer, ek sê, ek wil die dinsdag dienst met die een leier, ek sê toe, ek is in die hoogte klaar, ek het een knoop hier achter my rug, kan die vir my bid, en die een sister gaan sy met my in die toilet, ons gaan kyk die knoop, ek sit daar genoeg, en die weer die koste hou, ek sê, gaan nog my en bid vir my, ek het nog nooit in 40 jaar, soos ek weer die aard is, ek het nog nooit op onderweg soos sien gebeur, soos ek iets sien, ek weet nie ons weer gaan sien, en as ek kan van my sien, maar die knoop is weg, en die pijn is weg, ek kan was, ek kan my was weer aan, ek kan Heer, met die Heer, ek weet die wonders van die Heer raak nooit op nie, en raak net meer en meer, en ek gaan ook klaar afsê, die laatste wat ek nog, ook nog 2 predikers wat die
pala deha. En sister, ik ben hier niet die woorden pala, gelijk in Kaslam, die woorden pala. En ik